Hallo maatjies, baie welkom by ons volgende les. Nou ek weet nie van julle nie, maar vir my klink dit na 'n baie belangrike les, iemand om my die pad te wys. Nou ek weet nie van wie van julle het al verdwaal in julle lewe nie. Ek het al baie verdwaal. En al baie keer nie my pad gekry nie. So vir my is hierdie 'n baie belangrike les en ek hoop vir julle ook. Maar voor ons begin, kom ons maak net toe die oë. Daalklie weer dat ons weer eens op hierdie Bybel avontuur kan gaan, wees asseblief met al die maatjies om te gaan luister en mag gee elkeen help om te kan hoor en verstaan en onthou wat u vir ons probeer sê. Bid ons in Jesus naam alleen. Amen. Ons versie vandag is 2 Kronieke 20 vers 20. Dit sê: Stel julle vertroue in die Here, julle God. En julle sal vas staan stel julle vertrouens hy profete en dit sal goed gaan met julle. Vandag se storie gaan onder andere oor meneer Lee. Hulle sê meneer Lee het altyd 'n hoed gedra, het altyd 'n houertjie water by hom gehad, waterbottel en weet altyd wat se pad noord is. Nou as julle vandag vir van my vra wat se rigting is noord, het ek geen idee nie. So ek is bly ons ken iemand soos Meli wat weet waar noord is. En dit sê hy kan hy um, wyslyk like my baie lief om voorsoek te kyk en hy kan 'n uh, voel identifiseer deur die manier hoe hy vlieg maar jy moetlik deur die manier hoe hy um, lyk like ook en hy kan ook vir jou vertel van die veld wat se sampioene mense kan eet wat 'n sampioenie mens maliewes van moet wegbly. Jy so het allerhande sulke kennis gehad wat baie baie belangrik is veral as jy hou van die veld en om in die veld te bly. En vertel van hierdie ehm um, seun wat saam so met sy familie gekamp het. Ek weet nie wie van julle hou van kampie. Ek gaan ook nogal nie om daarvoor om 'n bietjie te gaan kamp so nou en dan nie en hy het altyd ehm um, daarvan gehou om te kamp want jy's hier in die mooi natuur met die berge en die riviere en die plek waar hulle gekamp het was ooklyk my baie mooi met berge en die riviere en hy het ook altyd daarvan gehou om te gaan kyk vir voëls maar hy was ook slim geweest hy het altyd seker gemaak dat hy die kamp en oog kan jy dit kamp kan sien. So dat hy nie te ver gaan nie. Maar die spesifieke dag was daar baie baie rare voël wat hy gesien het. En daar hy was daar met sy verkykers en hy het voels gekyk en hy sien hierdie spesifieke rooi kop houtkapper. Nou sou jy net sal raai, sy kop is rooi en die res van sy lyf is swart en wit en hy het gekyk en gekyk en dan uh, vlieg hy 'n bietjie aan na die volgende takkie toe en sweete so gekyk en toe hy weer sien het hy nie 'n idee waar hy is nie hy sien nie die kamp nie hy weet nie wat se rigting die kap is nie hy's heeltemal verdwaal en daar's so groot um omgevalde boom daarso en hy gaan sit daar op die boom en hy wonder nou wat nou Hy weet nie waar hy is nie, hy weet nie wat sy rigting in die kamp is nie. Hy is nou heeltemal verdwaal. En so sy sit. Hoor hy net hierdie gedreuis deur die bos kom. En die eerste ding wat deur sy gedagtes gaan, is dis honger bier of honger leeu. En ek kan net dink hoe vinnig het sy hartjie begin klop. En ek meer een Jy ja, jy kan net nie wegklim nie. Hy weg, lê op omgevalde boom. Jy kan nie eens in die boom opklim nie. En hy seker gedink, eers as hy verdwaal en nou gaan hy iemand anders te smidige te word. Ingelukkig. Gelukkig, gelukkig vir hom kom hierdie veldwagter uit die bos uit. Nie 'n beer nie, nie 'n leeu nie, gelukkige veldwagter. En hierdie veldwagter is niemand anders as meneer Lee. Nie. En hy kyk hom so rykie. En hy vra hom, "Is jy verdwaal?" Hy sê, "Ja, nee, hy's verdwaal." En hy vra vir hom, "Moet ek jou wys hoe om te kan sien hoe om terug te kom?" Hy sê, "Natuurlik, ek sal dit sal baie daarvan hou." En so loop hy en meneer Lee en hy lei wys vir hom allerhande dinge in die veld en wys hom hoe om te sien waar jy vandaan gekom het om jou spore terug te volg en so wys hy vir al en vir hom allerhande sulke dinge en ehm um, toe hy uiteindelik terugkom by die um, kamp was hy so bly gewees om sy male te sien. En sy male vertel toe vir hom, ehm, um, of hy vertel vir sy male van meneer Lee. En sy pa sê toe vir hom, "O, so meneer Lee was soos 'n profeet." En hy vra maar, "Hoe bedoel pa, hy was soos 'n profeet?" Jy lê sien, profete in die Bybel het ook altyd mense as hulle verlore was. Paadjie in die Bybel lees ons van mense wat verlore was en dan stuur die Here sy profete om we, hulle weer die regte pad te wys. En so is daar baie baie voorbeelde. Soos Samuel, Elia, Daniel en dan van ons moderne profete wat ons nou al 'n paar keer mee te doen gekry het, was dan natuurlik Ellen White. En so kies die Here iemand om sy profete te wees om mense te help wat verdwaald is om vir hulle pad terug te kry. Nou 'n interessante feit, predfeit. Klop, klop. Hou kappers kan tot 20 keer pik per sekonde of 'n totaal van 8000 tot 20000 pikke per dag. Nou ek weet nie van julle nie, maar dit is verskriklik verskriklik vinnig. 20 keer per sekonde. Dis baie baie vinniger as wat jy eers jou oog kan knip. Dis so vinnig, hulle so kap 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 kap. En dan 'n houtkapper se tong is tot 4 duim lank en dit kan draai om sy skedel. Nou vir julle wat nie ehm um, weet van duime nie, men dis die duim wat ek ken. So hulle praat van 4 duime, dan is dit 4 sulke duime. Maar dit is 10 cm lank. So dit is omtrent so lank soos hierdie bladsy. Is die houtkapper se tong. Nou ek weet nie, dit lyk vir my baie baie lank, so ek weet nie. Maar as hulle so sê, dan moet dit seker so wees. Hulle is so, mos die mense wat ken. Maar ek I meen, as jy heeldag lank so kap kap kap, is seker jy gaan 'n verskriklike kopseer kry. Maar liewe Jesus, het die, die houtkapper so gemaak dat dit nie die geval is nie. Dit sê houtkappers kry nie hoofpyn. Hulle het skedels wat versterk is om die impak te versprei en hulle breine is met stywe kussings beskerm. So hulle kan heeldag lank kap en hulle gaan nie kop seer kry nie. Dit sê vir ons 'n profeet is soos 'n gids wat iemand kan help en lei om van waarletens is te kom waar hulle moet wees. Soms weet profete oor die toekoms omdat God dit aan hulle openbaar. Wil jy 'n profeet wees? Hier is 'n speelietjie. Nou is ons twee. Die eerste doolhof, soos dit noem. En daar sê dit begin. So nou moet jy jou paadjie kry en kry en kry tot jy aan die einde. En dan doolhof 2. Dis nou waar dinge interessant raak. Doolhof 2 moet jy nie doen nie. Jy moet 'n maatjie vra om dit te doen. En dan Net soos 'n profeet iemand sal lei, so moet jy ook die maatjie lei om dit nou reg te kry. Want jy weet ons nou al die pad, jy weet hoe om te doen, so jy moet net nou die maatjie help. Jy moet vir hulle sê, daar moet jy eerder daarso regs gaan, daarso links gaan, daar opgaan, daar afgaan en so help jy hulle om die regte pad te kry vir die doolhof 2. Dit so is baie lekker en dan kan jy 'n maatjie help om die regte pad te kry. As so dit dalk klaar is, dan gaan ons aan met die res van die les. OK, verder sien dit vir ons, nou moet ons ehm um, weer die biblioteek gebruik en die versies hier so in die biblioteek en dan moet ons die woorde hier so invoer. So Julle weet nou al waar as die biblioteek en ehm um, so dit sê vir ons wanneer gebruik God profete om sy mense te lei. En sê dit Amos 3 vers 7 daar's soos die versie en die volgende versie is 2 Petrus 1 vers 21. So die versies is daar in die biblioteek en dan kry jy nie die woorde wat daar nie is nie. Die Here God niks as hy nie dit nie. En so gaan jy aan en vul al die woordjies in. Dan hierdie tyd weet julle nou hoe werk dit. Julle is mos nou al mooi slim met hierdie lesse. En natuurlik is geen les ehm um, klaar as ons nie hoor van ons vriend Ellen White nie. Sy sê: Ons hoef nie mislei te word nie, want die woord van God gee aan ons 'n getuienis sodat ons weet wat die waarheid is. Nou sê dit omdat God met ons deur sy profete praat, kan ons altyd weet watter die idees is waarheid en watter die idees is leuns. So ons moet altyd luister vir God, vir die Bybel en vir sy profete. En so het ons weer aan die einde gekom van 'n les. Soos hulle sê, tyd gaan hom vinnig as jy so lekker 'n les doen. So ons gaan afsluit met gebed. Ek gaan weer die gebed vir ons lees en um, dan kan julle net julle oë toemaak soos ons saam bid. Dankie God vir die stuur van die profete om ons te help om ons pad te vind terug na U wanneer ons in sonde verloor gaan. As U my nodig het, sal ek U profet ook wees. Sê net vir my wat U wil hê ek moet doen, net soos Samuel. Ek luister. Amen. Baie dankie dat julle saam met ons hierdie les gedoen het en ek hoop julle gaan ehm uh, julle het baie geniet en ek hoop julle gaan saam met ons die volgende les doen, les 19 tekens. Wat se tekens? Waar kom ons die tekens? Wat beteken die tekens? As julle dit wil weet, moet julle volgende keer saam met ons hierdie lesie doen en dan gaan ons van dit uitvind. Tot volgende keer, bye bye.